Soos ek reeds gemeld het, begin ons met 'n reeks oor die nuwe lewe. En een van die dinge wat in hierdie reeks gereeld genoem sal word is sonde. Die probleem met sonde. En daarom dink ek is 'n goeie ding om reg aan die begin 'n bietjie te kyk na wat is sonde. Nou, ek wil stil staan by die basiese betekenis van hierdie woord sonde. En dit is doelloosheid. Want as jy sondig, dan bereik jy nie jou doel nie. En sonde lei na doelloosheid. Nou, die woord sonde kom geweldig baie in die Bybel voor en verwysings na verbuigings van hierdie woord so sondigheid en sovoorts kom nie minder nie as 1280 keer in die nuwe vertaling in die Bybel voor en in die Nuwe Testament alleen 382 keer. Nou die betekenis van hierdie woord vind ons sommer reg aan die begin van Matteus. Matteus 1 vers 21 kom die profesie oor Maria. Daar staan, sy sal 'n seun in die wêreld bring en jy, dit is nou Josef, moet hom Jesus noem. Jesus. Hoekom? Jesus. Want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. Nou die Griekse woord wat hier gebruik word is hamartia. Met ander woorde, om jou doel te mis. Die Griekse woord hamartia beteken jy mis jou doel. Dit wat jy eintlik behoort te bereik, bereik jy nie. Jy mis jou doel. En daarom is dit wat sonde se gevolg in die mens se lewe is, doelloosheid. Johannes 9 vers 24 tot 25 word daar indringend gepraat oor die man wat blind gebore was en wat daar uitgekom het. Kom ons lees dit. Die Jode het toe die tweede keer die man wat sedert geboorte blind was geroep en vir hom gesê, nou goed, hulle het aan die begin probeer uitvind wat die man van Jesus gedink het en of hy iets van hom geweet het. En nou sê hulle vir hom, die tweede keer wat hulle met hom praat die waarheid voor God. Met ander woorde, jy moet nie nou lieg nie. En dan lieg hulle self. Want sê hulle daarna, ons weet mos hierdie man is 'n sondaar. Nou, ek kan miskien sê hulle praat nie die waarheid nie, omdat Jesus vir my baie meer beteken. Dit gaan nie vir my oor of hy 'n sondaar was of nie. Maar hierdie mense het geglo hy's 'n sondaar, omdat hy nie met hulle lering saamgestem het nie. Dan kom hierdie man en hy antwoord, hy sê, of hy 'n sondaar is, dit weet ek nie. Een ding weet ek wel, ek was blind en nou sien ek. Nou, dit was genoeg getuienis om te sê, maar hierdie man kan mos nie 'n sondaar wees as hy dit doen nie. Ek lees in 1 Johannes 2 vers 5 en 6, wie sy woord gehoorsaam, in hom het die liefde van God werklik sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Wie beweer dat hy in hom is, dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. Met ander woorde, hierdie bevryding van die sonde lei na ware lewe. Ek sluit af met Spreuke 13 vers 6. Die opregte bly behoue deur sy gehoorsaamheid aan die Here. Ongehoorsaamheid laat die sondaar te gronde gaan. So, sonde en ongehoorsaamheid is eintlik maar boeties. Hulle loop hand aan hand. Kom ons wees gehoorsaam en so verhoed ons dat ons 'n doellose lewe, 'n sondige lewe sal lei. Loop mooi.